En is terug met die volgende deel van ons massieve fansels pakkie. Nummer 2. Ja, oké, okay, so ons gaan nou hierdie sak leegmaak wat ons laas hier begin het. So, hierso is mos nou, kruisie steek ook in, maar ek sal dit nou verlaten. So dat die van julle wat ek hier wil sien nie, kan dan net die eerste gedeelte gaan. So, kom ons haal die eerste ene uit. Hierdie ne, hierdie was, omdat my bestelling, kyk, ek het mos saam met ander mensies ook bestel, ne, ons mos een paar mense saam bestel, maar my gedeelte van die bestelling was, so wat julle kon sien, baie groot. En omdat my bestelling oor een sekere bedrag was, het hulle vir my 2 freebies bygesit. En hierdie is een van hulle. Kijk, ek weet nie wat dit is. Maar kom ons kyk. Een freebie is een freebie. Dit is nogals redelike stywe canvas. Kijk, pas om kan rol. Lyk soos voete. Kijk, dit lyk soos nie. Ja, ek weet dit. Ons gaan nou kyk. Okay. Sal met hom, kry ons ook ons groen skingboekie, ons wax en ons pen, en 2 sakkies. Ok, elke sakkie is welkom, ons hou van sakkies. En ons dots is een ronde dots, ek hou van die kleren. Baie mooi, helder kleren. Ok, wat is dit? Oh, kyk naar die sakkie. Dit is, oh, julle kan nie sien, en het blink te veel. Ek denk ek moet my blind af te maak. Of laat sak. Of daar moet ek julle net so'n bietjie afverbring. Maar ek denk ek gaan my blind net gauw laat sak julle hou gegaan aan. Okie dokie, dit is daarom een bietjie beter. Dit is nogals mooi. Ek hou nogals hiervan. Die meisiekind of seenskind met die sambreel. En dit is okay, jy gaan lekker kale blokking doen hier so. Ons kyk net of ons ons bietjie platter kan kry, so. Ach, gaan iemand skar alarm. Hy het seker vergeet om sy knoppie te druk voordat sy deur opgemaak. Die canvas is bitterstuif, so ek dink hy gaan van daai wees wat gaan met die tykie lee, met iets zwaar op voordat jy omgaan. Plat kry. Hy 22 kleren. Nog als baie is. Oh. Ai. Kan nie waarvan is het so babbel binnen in die vouw nie. Voel ek vir my gaan hy nooit terecht uitkom. As hy. Plat in die vouw. Ok. Sien as hy al klaar een bykie plat. Hy 22 kleren. En hy het alfabet, meestal, en so paar symbole, en hy het die DMC-kodes. En, sy print, is glad nie bad, nie. Maar hy is veel, hy is op die swart. Sien, hy het met wit op die swart geprint. Sien, sy, dit is glad nie, en ek wil so met die symbole ook sien. Ek hoop nou nie julle hoor. Daar kaarse toet toet nie. So ja, ek dink dit is een oulike prentjie. Kom ons kyk. Hy gaan moet so seker een 25 by 35 wees. En een kant. Wat is een kant? Hierdie kant. Kom ons kyk. Ok, hy is soos 24.8 centimeter by jy gaan nou kyk, laat ons om kan kry is van die vouwe by 34.5 centimeter, maar jy gaan nog steeds hierdie ding kan sien, verstaan? Ja, jy gaan nog steeds sien wat het is. Dit is 'n eenvoudige prentjie. Kom ons kyk sy dots. Kom ons kyk, ook laat die kleren. Laat die lemmiekie groen wat die in is.
Oké, ons het gezegd 22 kleuren. En hier is 22. Die pakjes is net genommer 1 tot 22. Die MC-code is nie op die pakjes nie. Wat op die pakkie is die canvas nommer en dan, soos ek sê, 1 tot 22. Oké. En hier is number 1. Begin sommer met 310. En ons het 4 pakkies 310, want ons prentjie sê vir ons gaan baie 310 hê. Oké. En hulle lyk vir my so'n bietjie, die pakkie lyk vir my bietjie stowwerig. Ja, hulle lyk nogals na die type wat ek dalk sal was. Hou nie van om die goed te was, he, maar hierdie kan jy dalk 'n bietjie was. Hulle lyk so net so klein bietjie stowwerig. Oké. Dan, nummer 2, is 311. Ek dink nie ek het al ooit met 311 gewerk nie, hè? Ek weet het, baie mooi blauw. Dit is een mooi peach. En 606. Weet jy, al die kleren lyk vir my, ek is mal. Al die pakkies lyk vir my bietjie stowwerig. Hierdie, ek is mal oor hierdie lemmetjie groen. En dan is nog so oranje peach. Och, so mooi geel. En dit is, oh, is groen. Dit is baie dobbe, amper olijfgroen. Die mooie oranje. Ja. En nog een mooi oranje geel kleur. En nog een geel. Kijk hier die mooie blauw. Pak hier sit ek die ge. Squish. En hierdie is seker 939. Nee, wat is hierdie? Nummer 13. O, 823. Baie mooi. En hier is ook so pinkerige piekskleer. En een brein. En hier is so perserige, rooierige kleer. En nog so lemmetje groen. Die tweekies. Lyk haar aan baie dieselfde. Die ene is net, hierdie ene is net een bietjie donkerder is daai ene. En dan ons laaste kleere. Is een pink. En een groen, kyk hier mooi blauw, en so een wynrooierige kleer, en een pinkerige kleer. Dit is bitter mooi. Ek hou van die kleere. Ek love die kleere. En ons agtergrond bestaan uit ons 310, en ons 311, en dan is hier nog een R, wat nummer 13 is. En ek dink dit is hierdie ene, ja. Dit is seker die reendruppels, die blauwe wat tussen die swart is. Maar daai is ons 3 agtergrondkleure. Okay. En ons waterplassie gaan seker die kleur wees. Dit is baie mooi, ek hou daarvan. Okay. Weet of ek hom ooit sou gekies het, nie? En dan sou ek uitgemis het, want ek hou van die kleure. Wys jou net, net baie keer moet 'n mens net, jy moet net so bietjie verder dink. Hè? Ja. Vat 'n kans. So, daar is nommer 1, wat is nog in die sak. Okay. Kyk. Soos ek vir julle laas gesê het, nè. Jy weet wat jy bestel het, maar jy weet nie wat jy gaan oopmaak en wat se sak het. En baie keer vergeet jy wat jy bestel. Dan sien jy dit hier. Oei, ja. Okay, hier is een sachte canvas. Oh, ja. Dit is definitief een wat ek bestel het. Oeh, hy kom met zakkies. Oké, ons krijg ons gunskingboordje, ons pen en ons wax. Ons dots kom in zakkies. En, kyk net daar. Ook een 30 by 40 en dit is een sonnebloem met een solid wit achtergrond, maar jylle weet ons ek hou daarvan. Ek het nie een issue daarmee nie. Kijk net hoe mooi is dit. Dit is verskrikkelijk mooi. Ek dink dit gaan stunning lyk. Hier is 20 kleure in, wat weer eens, dit is baie as jy dan dink, want
Hier is net een kleur in die achtergrond. So dit beteken hierdie blom met sy twee blare en sy stammetjie het 19 kleure in. Dis baie, as jy daar aan dink. Ek dink dit gaan pop. Dink nie toe mooi gaan hierdie gele pop teen die wit. Ok, laat dit. Sien julle, my probleem is, ek wil dit nou allemaal doen. Wanneer wil ek dit doen? Ernstig, jylle sal moet af my reikman soeken ek. Kan by die huis blijn dat, vir jylle video's maak en my dat klaar maak. Sien jylle. Ja, dan gaan ons daar in dat. Ai, dit maar wat mens mag droom. Ok, so, daar is ons blok. So het ek gesê, hy 20 kleere is ronde dots. Sy symbole is alfabet met hier en daar is bos by dieselfde as die ander eenetjie. Hy het DMC kodes by. Ek weet nie of ek dit gesê het. Sy print lyk vir my okay behalwe hierso. Vir die donker. Ek dink daar gaan ek definitief 'n light pad nodig hê. Kom op, wys gou vir julle, kom ek kyk of ek so kan wys. Sien jy die donker is soos wat julle hom sien so dof? So is dit. Dis regtig, ja, ek gaan definitief daar een light pad nodig hê. Dis ek so kan sit en daar dat die licht van agterop kom. Maar dis basis, dis net die donker kleur, ek dink is B. Ja, dis die 310, is B. Want dis hier in die blare ook, en dis al wat ek nie kan sien. Die rest is fine. Hierdie achtergrond, ne, sal ek definitief die checkerboard manier doen. Want het voel vir my met so'n groot achtergrond, is dit al manier wat jy dit gedoen kry, sonder om te wys waar jy gestop het, wil ek amper sê. So, ek gaan heeltemal eerst checkerboard en dan inval. So, kom ek wys vir julle. Is dit baie wit, en ek seker want dit is wit, ja, 5200. Dit is die wit, ek love dit. Ok, dan het ons mooi gele en groen. Wees so lemmiekie groen en gele. En so wijnpers, kleer, bruin en grys. En nog een bruin en soos een beige en nog geel. Gaan ek het sit so. En grys en nog een beige en beige grys en kakie groen en groen en grys en blauw grys en bruin en swart en bruin baie min swart, maar ek bedoel ons area wat ons moet daad is nie baie groot nie. So, dit is baie nice. Ek gaan net hierdie sakkies eers weer hier in sit, want hulle kan daar rondval. Ek sal hulle later mooi inpak. Bly net eers aan mekaar. Ok, ek hou van die ene ook. It's very pretty. Ons het om die gemeet het. Kom terug. Ok. Hy is, kom ons kyk, 34.5. Ok, nou sien, dit is hoekom, as ek 30 by 40 koop, nou soek ek 'n eenvoudige print. Want ek weet, hy is nie 30 by 40. En ek weet, soos die sonneblom, hy gaan goed lyk, want daar is nie baie detail. Daar moet net nie baie detail in die 30 by 40 wees, volgens my. Kers, nog ene. O, oh, dit is ook 'n freebie. En ek het gekyk wat dit is, seker toe ek die pakkies gedeel het, maar ek kan nie onthou wat dit is, he.
dat die mense so goed uitgehaal het. Het lyk nou baie confetti. Het lyk nou besige prent. Dit is ook nog als een stijve canvas. En ons bekrywe hom ook, ons gunskingbordjie, ons wax en ons pen. En hier is ons baie mooi dots, en is ook ronde dots. En, oké, okay, dit is een beetje geprint. Ek kan nie lekker uitmaak wat dit is nie. Ek dink julle kan dat beter sien. In die camera. Hoe komt ook die sak nie vandag saam daartoe? Ek het die sak nie goed daar laat staan. Hy bly my pad. Maar ek net gauw in die camera kyk wat dit is. Wat is dit? Moet kyk of ek die prentjie kan sien wat dit is. Ok, dit lyk soos water met 'n ronderige balding met 'n agtergrond wat 'n sunset of iets is, hè? So wat lyk dit vir julle? 'N space ding? Dalk is dit 'n space ding, maar toch het lyk my soos water en die agtergrond wat hierdie lyk my soos 'n boom. Hierdie wat hier is, op die prentjie. Ek weet nie julle. Ok, dit gaan een interessante een wees om te doen. Om te kyk of my het kan uitmaak as hy klaar gedoen is. Ok. Is ook een 30 by 40. 23 kleren. Wat ek kan verstaan. En sy symbole is allemaal alfabet. En hy het DMC kodes by. Ok. Ja, sien hier, is so groen iets wat vir my laat dink aan 'n boom. Ek weet nou nie of julle die prentjie sal kan sien as ek kom nader bring nie. Maar ja, ok. Is nou weer een anderste ene, maar ek sal hom doen. Want hoekom nie? Kom ons kyk sy daar. Kleren, ek hou van die kleren. 23 van hulle. Ja, ok. Die pakkie sit ook net die nommers op en die canvas nommer. Ok, ons kyk. So mooi grys, en groen, en oranje, en donkergrys, en pers, en een mooi pink, dit is baie mooi kleren, wat van die pinkerige kleer, en peach, en mooi blauw, en donkerblauw, en nog een mooi blauw, en die, vir 12, ja, is 9, 3, 9, nou moet my so swart gelyk maak hier. En dan peach. Het ook grys, lyk vir my soos grys. Nog 'n mooi groen. Nog 'n mooi groen. Hierdie is so perserige kleur. En blauw. Ook mooi blauw. Nog mooi blauw. En dit sien, hulle het geweet, ek hou van blauw. Hier is so'n grys-blauw kleur. Nog een mooi geel en nog een paars. Sien, ek hou van die kleure wat hierin is. Ek weet net nie of die prentjie reg gaan lyk. Maar gaan ons iets doen, maar kyk ons. Of hy reg lyk of nie. Kyk my mening nou met hierdie plek is een freebies, is die stap wat die verkoop nie, wat hulle dan is, dit is wat ek denk, ok, moes kyk vir van, dit is nog my, sorry julle, kruis die stikkie in, het ek net als hier uit, want die sak werk op my simuleer, dit is nog hier, oeh, het nog daai, ok, kom ons doen eers hierdie, my ietsie anderste,
dat ek in die vorige video het ek die A vir Anke gedoen. En hierdie is die T vir Daniel. Sien, double-sided, is ook die acrylic, plastic, ek weet nie wat he, wat jy dat, is dik genoeg, verstaan? Dan krijg jy jou groen skingbordjie, wax, pen en twee sakkies. Hou daarvan. Jy het nie meer as twee sakkies nodig he. En, shucks, het lyk vir my is 12 verskillende dots as ek so na die nommerkies hier opkyk. Ok, dit is nogals baie. Sien jylle? Ek dink dit is nogals baie. Ok, kom kyk, wat sit dat vir ons? Sien so paar mooi blauw is, sien? Die thee vir Tanya is blauw, want jy weet, Tanya hou van blauw. Ok, ons kry ons dingetjies vir ons sleutelhouer, nou? Ja, ons sleutelhouer dingetjies. Kyk, kyk hierdie mooi blauw. Hierdie mooi blauw saaikie vorm. Oh, het is beautiful. En dan ons twee rooie ronde dots. Dit is nummer 9, ja. Sien, want ons het net twee nodig. Een die kant en een die kant. So hulle moet allemaal baie blij wees, het hierdie dots my keer niks nie. Want die is nou nie een extra ene nie. Nummer 8 het ons twee nodig, maar ons het drie gekry. Sien jy? Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, hier is nie een 10 nie. Maar hier is ook hier een 10 op die ding nie. Ok, so hier is 11 kleren, hier is nie 12 kleren nie. Dit is simpel. Toen ook om het nie 10 gemaakt nie. Maar ek weet nie, whatever. Ok, ek hou van die kleren. Hierdie is die gewone kristals, maar die goud laagje boop. En dan toe is die swart gewone dots, maar met die silver boop. So onderkant is swart, maar die bokant is silver. En dan toe is een rooi kristal, een mooi blauwe eibi, of een mooi groen, groter dots. Of ek die mooi blauw. Kom leem mooi dat die mense vir julle kan sien. Ek hou mooi blauw. En dan hierdie saakie vorm is wat pink en oranje lyk, so laagie oor. En dan hierdie wat lyk, so sneeuwvlokkies. En die gouwe balletjies, ek hou van die gouwe balletjies. Oh, ek dink dit gaan super mooi lyk. Ok. Very, very pretty. Kom ons sê dit gauw my sounds. Kom ons gauw my saakie. Dit is nie weggeraak nie. Dit is ook een lekker vinnige project. En ek is baie blij oor al hierdie goedes, want een of ander tyd na is daar een Smashing the Specials event wat een van die ander YouTube oor sien mense hou. En dan het ek baie specials om te doen. Ok, dan my volgende diamond painting ding is a pen. Want julle weet, oe genade, ek hou van een mooie pen. En hierdie pen. En een van hierdie sakke moet daar nog ene wees. Ek het net twee bestel. Oe, dit was een zwaar pen. Zwaar en rugge pen. Maar kyk daar, hoe mooi is dit. Oh, ek love dit. So'n marble effect met die blauw en die groen. Is dit nie absoluut gorgeous nie, ek weet nie om het vir julle recht te wees. Hy is dikker, ne, as die ander penne wat ons kry. Het ek nou een van die leen naby, kom skryk gegoo. Was my myntie. Sorry julle, dan skryf ek sommer vir julle ook. Genade, maak ons rof. Ok. Het ek een van die penne nog hier in, of het ek nou allemaal uitgehaal? Hier so, die het nog ene. Sien,
Dit is die normale ene wat ons altyd. En dit is die ene. Sien, jy kan sien. Hierdie ene is groot, is dikker. En, ek het nou net eers weer vir julle reg skuif hierso. Okay. Hy is nogals lekker om vast te hou. Ek hou van dit. Hy is nie so dat het vir my voelig aan my hand moeg maak, he. Maar hy is nogals gewigtig. Hy is swaarder as die ander. Daar het as ek vir julle so rondskuif. Ok. Saam met hom kry ons single placer. Dus in een kant gaan inset. Cool. En hy is in. En hy pas lekker. Ok. En dan kry ons 3 multiplicers. Waar toe ga jy? 3 van hulle. Ne? En ek weet die mense sal dit vir my dit staan hier op, maar ek sien dit nie. My oë is te swak. Ek sien dit regtig nie, maar dit is 'n grootte en 'n so ene. Dit is seker 3. Vir 3, ek weet nie hoe moet vir julle te wys nie. Ja. OK, maar dit is wat jy bykry. Waaroor ek nou nie veel worry nie. Waaroor ek baie bly is, is ons kry 'n strydner. Want hy kom aan die ander kant. Kom. En hulle pas nog as lekker styf hier in. Ek hou daarvan. Sy in is sy in. So daar is ons pen. Ek dink dit gaan baie lekker werk. Oh, ek gaan hom. Julle, dink julle nie, dit is die perfekte pen vir ons winterdaad saam nie. Ah, ek dink so. Ok. Daar is ons pen. Ek hou baie daarvan. Sit om die een kant. En dan het ons nog net my crazy steek. Oeh. Oh, dis diene. Kan julle sien? Ja, julle kan sien. Oh, dis pretty. Ek love dit. Sy naam is Porcelain 5. Wonder ek of mens Porcelain 1, 2, 3 en 4 ook kry. Ok, dis een, ek weet nie wat dit in Afrikaans is nie, 14 count, 14 telling, ek weet nie, ek is nie, is gat nie, crazy steek boffe nie, dit wat ek weet, het ek geleer op die internet, en die internet is Engels, so dit beteken jy werk met 2 stringetjies garing, dit weet ek, as dit 11 count is, werk jy met 3 stringetjies, 14 count is 2 stringetjies, sien, ek weet iets. Hy is 48 by 21 centimeter. En dit is 'n printed canvas, ja. Ek kan nie onthou of ek enige counted canvas opstel het. Ek weet nie. Maar, weer eens, dit is, hier staan nie Joy Sunday nie, ne? Maar hierdie tekenkie is gewoonlik Joy Sunday. En ek hou van hulle goed. Ek hou van dit wat hulle hier achter jou instructions vir jou gee. Hulle het tot hier achter wat hulle vir jou sekere van die steke verduidelik. Dit is regtig. En ek hou van die, ek hou my goed die hele tyd in die sakkie tot het klaar is. So, kom ons kyk wat kry ons als hier in. Oh man, oh man. Kom uit. Baie dankie. Ok. Soos ons prentjie ons. Love die blauwe. Julle weet uiteindelik dis hoekom ek die prentjie gekies het. Want kyk nie na die mooie blauwe. Ach, dis so mooi. Ek sal hou van so'n teepot. En sulke teekoppies. Ok. Ek kry ons nou ons patroon. En hier is net 12 kleure in. Hulle is allemaal blauw. Blauw, grys, blauw. Ok. En dan kry ons nou ons patroon in die binnenkant. Hy, wat hy wel het, ne, is hy het backstitch. Hy het backstitch in 6 kleure, nee, 4 kleure.
Nou, backstage is jou reguit lyne. Anders om my pen wys. Nou, as jy mooi kyk na die prentjie. Ek hoop nou hy fokus. Dan sal jy sien hier so by die drywe. Die takkies, né? Dis backstage. Dit is 'n reguit steke. Dit is nie 'n crazy steek nie. En soos hier so, die wat die blomme hier so op die ketel, daai reguit lyntjies. Dis als backstage. So jy gaan hier op hierdie beker, hier by die roos, is daar backstage wat ek nou kan sien. Hier op die ketel, hier so op die bord. En dan lyk dit vir my asof mens hier so by hierdie bakkie of wat ek al daar so gaan backstage. Ok, so hier so is nog ons, hier so ga jy ook backstitching doen. Ok, hier so ga jy nog als redelijk, hè? Ja, op die bord. Oh, jy gaan hier so, hier om hierdie bakkie. Sien, het lyk vir my omtrent als word omlijn. Al hierdie, kan of jy op die bord wys. Toch jy asof jy veel kan doen met die, dit, nou sien hierdie, hierdie geel streep wat jy het. Dit is 'n backstitch. En daai, ek hoop nou julle kan dit sien. Daai groen streep wat daar is. Dis 'n backstitch. OK. Lekker. OK. So hierdie enetjie gaan jou nog al 'n tydjie besig hou. Maar dit is so mooi. Sien, ons het nie baie garing nie, want dit is nie 'n baie groot ding nie. Staan, hy gaan jou vinnig, hy is regtig, dit is klein, ek bedoel, dit is 21 by 48, so hy is 21 cm breed by 48 cm lang, dit is nie lang nie. Dan kry ons mos nou ons kartonnetjie met ons garings mooi, en dan kry ons 2 naalde, kry gewoonlik 2, en dan hier is ons kleure, kyk net hoe mooi is dit, kyk net daar mooi blauwe, denk jylle nie, dit is absoluut gorgeous nie. Prachtig. En, hier is soos 'n partial, ne? Jy werk nie die achtergrond nie. Jy kan as jy wil, kan jy vir jou gaan wit kry en dit doen, maar jou garings is vir jou, jou goeders. Jy doen nie jou achtergrond nie. Want dit is nie nodig nie, want dit is klaar wit. Jy kan, as dit nie vir jou mooi lyk, verstaan die feit dat jy, ek bedoel, die grid lines wat jy op is, gaan weg, sodra jy, kom, bring jylle bietjie nader, kan jylle dit ook beter sien. Ja, die grid lines wat jy op is, nee, jylle sal sien, daar is soos gegrys, ja. Dit was weg, as jy klaar gewerk het, nie jou canvas was, verstaan jylle? Julle weet nie hoe graag ek nou hierdie ding wil begin nie. Maar ek is al bezig met my annie en ek kan nie dit doen nie. Want hierdie ene gaan nie lang vat om te doen nie hoor. Maar wat nou vir die backstitching, maar ek bedoel, is blokke kleren. Jy gaan, hierdie ding gaan lekker werk. As dit nie was vir die feit dat jy backstitching, maar backstitching is nie moeilik nie julle. As jy dit gaan Google op YouTube, dit is regtig. Dan het ek nou gesê, dit is die perfecte een om mee te begin, as jy nie weet, as jy weet, as jy nie voorheen gekrys steek het, want, jy gaan nie met kort afbind, en op een ander plek begin, of wat kan jy verstaan, hier so is, een groot blok van die ding, maar ek love dit, dit is, ek dink dit gaan stunning lyk, met die kleren, en dink het om my gaan lyk, sê jy nou kom bysaam, of een theelappie maak daarmee, verstaan, vir een skingbord, of een table run, ek weet die enige iets hiermee doen, kan dit doen in die kasperre, maar dit is te mooi, ook wil jy dit doen, jylle onthou, toe ek vir jylle gesê, jylle vir my verrek, mens, jylle sal moet soek, wat ek soek, hy is baie meer ook, so ja, dit is my crazy steek, love dit, dit is gorgeous, kyk net daar,
Gorgeous, gorgeous, gorgeous. En ek hou van Joyce en hy se goed, hulle. Hulle garings is ook. Dit voel lekker, verstaan. Ja, dit voel net fantastisch. En kyk, al hierdie strengjies is dubbeld gevou. Hulle sin is mis ook dubbeld gevou, ja. Hulle is allemaal dubbeld gevou. So dit is lang. Ek denk hulle strengjies is allemaal een meter lang, as ek reg het. Dank so. Ja. So. Daar so. Is my kruisesteek. En ek het my mooi pen. En ek het my dots. En my sak is nou leeg. En ek het nou lus om hierdie te kruisesteek. So ek moet hom nou vinnig bere. So. Ek hoop julle het ook van my pakkie gehou. So baie soos wat ek van my pakkie hou. Volgende keer as ons mekaar sien. Gaan ek my dot recht kry vir my winter dot. Oeh, lekker, lekker. Ek sien al so, I don't know. Ek hoop julle sien net so baie, I don't know. So, dit is dan al alles vir vandag. Ek gaan my goed wegpak. Anders dan gaan ek het alles wil doen vir al hierdie ene. Oeh, oké. So, julle moet lekker dot en lekker craft. En dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!